Ja, Oliver, dit is iets wat ons verstand te boven gaan. Heere, ons ook al daar oor dink, ons kan nie regtig begryp nie, Heere, hoe u tussen ons kom woon het, Heere, en hoe u u lewe opgegee het vir elke van ons, sodat ons sinvol en met betekenis kan leef. Heere, ons sê vir u dankie. Ons het nie genoeg woorde om vir u dankie te sê, nie, Heere. Daarom vra ons, Heere, help ons dat ons lewens ons dankbaarheid teenoor u sal wys. Heere, wat verlede week Paasfees was en ons stilgestaan het en gedink het aan die kruis, Heere, en die opstanding en ons kom herinner het, Heere, aan wat u alles vir ons kom doen het. Vraag dat u dit op ons harte sal skryf, Heere. Dat u dit oor ons lewens sal skryf, dat ons u kruis sal onthou. Onthou wat u vir ons gedoen het. En dat ons niet sal leef as gevolg daarvan. En Heere, daarom kom vra ons, nou kom praat met ons, Heere, kom wys vir ons, hoe moet ons leef, wat moet ons doen? Ons wil graag luister. Ons is hier om u te ontmoet. In Jesus' naam bid ons dit. Amen. Nou vrienden, weet julle, ek glo regtig, ek is absoluut oortuig daarvan, dat mense geloof iets prakties moet wees. Dat het iets moet doen vir jou dagelikse lewe, van hoe mense veronderstel is om te leef van, wel die rest van die tyd, nie net op 'n Sondag nie. Maar ek dink baie gelowiges weet nie altyd hoe hulle dagelijks moet gaan leef daar buiten nie. Wat hulle geloof vir hulle praktiese lewens beteken. Hulle sê hulle glo in God. Hulle het Jesus se offer aan die kruis lank of hulle self aanvaar. Jesus is hulle verlosser. Hulle glo in hom. Maar as mens kyk na hulle lewens, dan weet jy nie altyd of hulle besef wat het eintlik beteken om as gelowiges te gaan leef nie. En ek dink baie gelowiges het tot 'n mate hulle uniekheid, hulle distinctiveness verloor. Baie van ons lyk maar soos die res van ons kollegas by die werk. Maar toch, as ons na die Bybel kyk, dan sien ons, God is baie duidelik oor sy riglyne van hoe ons veronderstel is om te leef. En ons 10 bakens langs die geloofspad wat God vir ons kom gee, ek praat natuurlik van die 10 gebooie, wat amper die basiese riglyne van ons geloof is, waar God gesê het, maar leef hier volgens. En jy sal 'n sinvolle, betekenisvolle lewe lei. Dit gaan jou anders laat lyk. Nou vriende, die belangrike ding om te begryp, wanneer het kom by die 10 gebooie, is dat ons nie binnen hierdie 10 bakens op ons pad, op ons geloofspad probeer bly, om ons redding te probeer verdien nie. Ons kan nie ons verlossing verdien nie. Jesus het reeds al voor aan die kruis betaal. Ons leef volgens hierdie riglyne, of streef van hom volgens hierdie riglyne te leef, omdat die redding reeds vir ons bewerk is. Julle weet in Efesiërs 2, staan er baie goed opgesom, maar staan, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op hom of haarself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Nou, ons het so ruk gelede, het ons begin met hierdie reeks waar ons praat oor die 10 bakens op ons geloofspad, en ons het by die eerste een stilgestaan, en die eerste baken is basis, dit sê basis vir ons, God eerste. En dit beteken, en maak die saak waarmee ons besig is in die lewe en wat ons doen nie, die vraag wat ons voortdurend vir onsself moet afvra is dit waarmee ons nou besig is? Is God eerste hierin? Is dit wat ons doen? Is dit aanvaarbaar vir God? Is dit aanneemlik vir hom? En dit beteken, as ek kom by ons ontspanning, as ek kom by ons finansies, as ek kom by ons verhoudings, as ek kom by elke deel of enige deel van ons lewens, moet ons vir onsself die vraag afvra, is dit waarmee ons besig is? Aanvaarbaar vir God? En dis hoe ons om eerste sit. Die tweede baken waarby ons stilgestaan het was, geen valse eerstes nie. En dit beteken basis, as enig iets anders in die eerste plek in ons lewens staan, eerste plek in ons lewens inneem, dan kan ons maar weet, ons gaan teleergestel word. Want die eerste plek in ons lewens is vir God alleenlik gereserveer. En ons het gesels oor verskillende afgode en verskillende vals beelde wat ons soms van God het. En ons het gesê dat as ons hierdie baken regtig in ons lewens wil toepas, dan is dit noodsaaklik dat ons tyd met God sal spandeer. Dat is hom sal leer ken vir wie hy regtig is en hoe hy homself aan ons kom openbaar het. In verlede keer wat ons hier by mekaar was, het ons gesels oor die derde baken op die geloofspad, en derde baken sê basis, respekteer God. En ons het gesê, het gaan vooral oor hoe ons praat, oor God. Want jy sien, as jy eers sonder respek oor God praat, of as jy God se naam op een disrespekvolle of 'n baie ligtelike manier gebruik, op 'n baie ligtelike manier na hom verwys, dan gaan dit nie baie lank wees voordat ons ook sonder respek teenoor hom gaan optree nie. En dit terwyl nie een van ons hier sou wees, as nie vir God se genade was nie.
So ons het gesê, ons moet baie mooi let op ons taal en hoe ons praat. Want dis die een gebod waar God sê, hy sal ons nie ongestraf laat bly, as ons sy naam ligtelik gebruik nie. As ons sy naam leeg maak van die betekenis wat daarmee saamgaan nie. Nou vriende, hierdie riglyne, hierdie 10 gebooie, is baie meer as net 'n stel reeltjies wat ons moet nakom om in die Bybel so sê. Vriende, dit is God se riglyne vir 'n sinvolle, betekenisvolle, vervulde lewe. God sê leef hiervolgens. Leef hiervolgens en jy sal baie meer sin in jou lewe hê as jy dit nakom. Maar ongelukkig het baie mense dit kom vervlak na 'n spul reëls wat hulle moet baie streng moet toepas in hulle lewens. In plaas van om die beginsels raak te sien wat God daardeur kom oordraai het vir ons en hulle lewens daarvolgens in te rig. En ek dink een van die plekke waar ons dit die heel beste sien is nou by die vierde baken waarby ons vandag gaan kom. Want dis 'n baken hierdie, dis 'n riglyn wat God vir ons kom gee het wat mense in die geskiedenis baie streng kom toepas het. En amper daardeur die kern van hierdie gebod kom weghaal het. En die kern heeltemal vergeet het, maar net volgens 'n klomp sekere lyne of 'n klomp sekere bakens en reëls kom probeer leef het. Nou kom ons lees gou daai vierde baken op die geloofspad. Dit sê, in Exodus 20, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustig geheilig. Nou, hierdie gebod as mens dit lees klink redelik voor die hand liggend. Dit sê ons met die Sabbatdag moet ons heilig hou. Dit sê dit moet 'n dag wees waarop ons nie mag werk nie. Maar vriende, die vraag is, wat is die beginsel wat God hierdeur vir ons kom oordraai het? Waaroor gaan dit in hierdie gebod as ons hierdie gebod lees? Waaroor gaan dit regtig? Weet jy, dit gaan oor God se ritme vir ons lewens. Vriende, hierdie ritme van God is sy teenmiddel vir een van die siektes van ons tyd, vir uitbranding. En weet julle, ek wonder of die rede hoekom uitbranding nie juist is 'n siekte van ons tyd geword is miskien juist omdat ons hierdie beginsel, hierdie riglyn wat God vir ons kom gee het, veronagsaam het in die verlede en ek dink in die Here ook. En as ons nie iets aan gaan doen nie, gaan ons dit dalk in die toekoms ook veronagsaam en mag dit dalk tot uitbranding lei. God het hierdie gebod vir ons beswil kom gee. En julle weet, destyds toe Israeliete hierdie gebod in hulle lewens toegepas het, het hulle anders gelyk as die ander volke. Hulle het uniek gelyk, hulle was distinctief teenoor die ander volke. Dit het laat uitstaan, omdat hulle hierdie ritme, God se ritme, in hulle lewens toegepas het. Nou laat ek gou sien, kom ons gesels nou hieroor. Nou laat ek gou sien, wie van julle het vanoggend vol energie uit die bed uit opgespring? Enige iemand? Nie baie mense. Nou, laat ek dit liewers anders vra. Sal enige een van julle wat dalk in die afgelope week gesukkel het om uit die bed uit te kom? Ja, daar was 'n klomp van julle wat so gevoel het, wat gesukkel het om uit die bed uit te kom. Gevoel het julle het nie energie nie. Miskien sal van julle wat dalk bietjie vinniger moes eet, of dalk vinniger moes ry, of vinniger moes loop werk toe, of iets moes doen om uit die werk uit te kom, want julle was dalk effens laat gewees. As gevolg van dat julle nie so vinnig kon uit die bed uit kom nie. Ek dink die meeste van ons sukkel soms met ons energievlakke. Sukkel soms om op te kom, ons is moeg. Is asof baie mense die heeltyd konstant moeg is. Jy weet, hulle probeer die heeltyd inhaal. Ek het ander of so ruk gelede het ek 'n kaartjie gelees. Jy weet, soos jy nou partykeer as jy 'n kaartjie vir iemand wil koop, dan lees jy nou maar van die ander kaartjies, humoristiese kaartjies en ek lees die ene wat die voorop staan na jy weet, I believe I've been put on earth to do a certain amount of work. En dan sit die ou so met al hierdie klomp werk om en dan blaai hy dit om en dan staan daar at this stage I'm so far behind I think I'll never die. En vriende, ek dink baie van ons voel soms so dat dit voel vir jy is so ver agter, jy genooid inhaal nie. Want as dit nie jou werk is by die werk nie, dan kom jy by die huis en dan sal daar's al die skoolgoed om te was in die huis om skoon te maak en daar's soveel take en dan iets weer gebreek wat jy moet regmaak en daar's soveel dinge, jy voel konstant agter. En as ons 'n sekere hoeveelheid werk moet klaarmaak op aarde, dan voel dit vir ons nie, want dit gaan nooit gebeur nie. Ek dink ons gaan vir altyd leef. Baie mense is so onder druk, vriende. Hulle ervaar soveel stres, dat het hulle energie heeltemal tap. En daarom is hulle moeg. Nou, stres is 'n baie natuurlike deel van ons lewens. Ek dink is eintlik, tot 'n mate, as regte stres is goed vir 'n mens. Want dit kan jou help om te fokus, dit kan jou help om goed te funksioneer. Maar te veel stres kan baie skade aanrig.
Hier is as ek, soos Breunus se gitaar. Jy weet, as die snaar te slap is, as daar geen stres op die snaar is nie, dan gaan die klanke van daai kom baie vals wees. As hy te slap hang. Maar as Breunus om te styf gaan vasdraai en te veel stres gaan sit op daai gitaarsnaar, dan gaan dit breek. Dan gaan daar geen klank uitkom nie. So dit gaan oor die regte hoeveelheid stres, nie te veel nie, nie te min nie. Nou navorsing toon, ek het gou navorsing oor gedoen. Navorsing toon dat stres tot 90% van alle kwale bydra. En hulle sê dat die helfte van alle doktersbesoeke is stresverwant, 50%. Hulle sê in die VK, in die Verenigde Koninkryk, reken hulle dat die jaarlikse getal stresverwante sterftes so wat 180.000 is. En hulle sê ook dat meer van ons aan 'n stresverwante siekte sal sterf as aan infeksie of ouderdom. Nou, vriende, ek weet nie of hierdie statistieke waar is nie, is interessante statistieke, maar ek weet nie of dit waar is nie. Maar ek weet dat as ek nou mense luister, as ek nou mense kyk, dan sien ek, hulle is moeg. Hulle sê vir my, die druk op hulle is ongelooflik groot. Want hulle moet die hele tyd perform. Vooral in die ekonomiese klimaat wat ons tans leef. Ja, het sê mense vir my, maar hulle moet die hele tyd, hulle moet hierbo, hulle performance moet hier wees. Druk is op hulle. En as gevolg daarvan het hulle net nie meer energie nie. Hulle weet nie hoe om te beheer nie, want het is constant, elke dag, dag in en dag uit, op hulle. So ver kon vaststel, is al net een voordeel aan te veel stress in jou leven. En dis dat jy Here vinniger gaan ontmoet. Maar ek kon aan niks anders dink nie. Nou vriend, jy weet, 200 jaar gelede, het mense vroeg opgestaan, hulle het gewerk, solang soos wat het lig was, solang soos die son geskyn het, maar as hy son gesak het, dan het hulle gestop. En dan is hulle huis toe, hulle het tyd spandeer met hulle families, en hulle het gaan slaap. 30 jaar gelede het mense ook na werk huis toe gegaan, miskien het hulle nog so'n bietjie oortyd gewerk, maar as hulle dan by die huis gekom en dan hulle tyd met hulle familie spandeer, hulle het dalk so'n bietjie televisie gekyk as hulle televisie gehad het, en miskien het hulle nog so'n bietjie tyd die aand gehad om te leen lees, en dan het hulle rustig aan die slaap geraak. Vandag is ding heeltemal anders. As jy na werk huis toe gaan, heeltemal te laat huis toe gaan, dan vat jy jou laptop en jou selfoon saam en die werk kom saam huis toe. Want daar is nog 'n verslag wat moet klaarkom, daar is nog 'n kliënt wat jou moontlik mag bel, miskien wag jy nog vir 'n oproep van 'n kollega, want jy moet nog praat oor môre se voorlegging of môre se vergadering wat gaan gebeur, of dalk is jy op beroep en jy weet jou telefoon kan enige oomblik lui en dan gaan jy uitgeroep word na 'n kliënt toe en dan moet jy gaan, dan moet jy weer terug gaan werk toe. So daarom gaan sit jy en jy eet sommer voor die TV, saam met jou gesin of vriende, want dan kan jy nou 'n paar dinge gelyk doen. Jy kan 'n bietjie ontspan, terwyl jy tyd met ander mense spandeer, jy weet jou vrou of jou kinders tyd met hulle spandeer, en terwyl jy eet. Praat van multitasking, want sê 'n man kan net een ding op 'n slag doen. Ek dink jy's baie mans wat hierso sit wat elke aand so 3 dinge gelyk doen. En dan na eet en dan gaan jy gou en jy gaan skryf klaar aan daai verslag wat jy moet klaar maak, of jy aan daai voorlegging, of jy gaan doen gou 'n bietjie admin vir die res van die aand, dan dink jy so vir 'n oomblik, maar jy wonder hoekom dit nie so goed gaan met jou gesinsverhoudings nie, maar dan skuif jy weer jou gedagtes uit en dan gaan jy maar weer aan met die werk totdat jy uiteindelik moet gaan slaap. En dan onthou jy maar net nooit jou e-posse gelees nie. Miskien is jy al klaar in die bed en dan vat jy sommer jou iPad of jy vat jou laptop en jy kyk gou vinnig maar wat het jou e-mails nou gesê en dan uiteindelik as jy heeltemal te laat die lig afsit, dan kan jy nie slaap nie. Dan staan jou oogie stokstyf in jou kop want jy dink nou aan al hierdie e-mails wat jy nou net gelees het. Klink dit bekend? Is jy van julle wat so leef? Ek sien 'n paar mense, sommer 'n paar hoë hande, ek gaan nie sê wie hulle is nie, wat opgaan, maar ek dink baie van ons leef so. Baie van ons leef so op die edge die hele tyd. Dag in en dag uit. Kom ek sê duidelik, ons is nie gemaak om so te leef nie. Ons is nie gemaak om so te leef nie. Dit gaan opvang. Ons is nie ontwerp om die hele tyd teen so geweldige tempo te leef nie. Die snaar gaan breek, vriende. En ongelukkig het ek al gesien hoe dit met 'n hele paar mense gebeur het. Hoe die snaar breek en hulle uitbrand. Ons is gemaak om gereeld te rus. Dis die manier waarop God ons liggame, ons siel en ons gees gemaak het. Dis die manier waarop ons krag herwin, waarop ons weer energie kry, is om te rus. Dis God se teenmiddel vir uitbranding, is rus, om gereeld rusperiodes in ons lewens in te werk. En as ons regtig sout vir die aarde wil wees, as ons 'n verskil in hierdie wêreld wil maak, vriende, dan moet ons toelaat dat ons batterye gereeld herlaai word.
Selfs grondvriende het nodig om te rus. Elke boer weet het, enige boer weet het. Daar is sekere dele wat jy soms moet braak laat lê, sodat dit 'n groter oes kan voortbring. En dieselfde is waar van ons. Jy weet in die Tweede Wêreldoorlog, gedurende die Battle of Britain, het hulle baie ammunisie en onderdele nodig gehad. Was desperaat nodig. So toe sê hulle vir die werkers in die fabriek, maar julle moet nou 7 dae 'n week moet julle werk. Kom ons haal die rustig uit. Julle werk 7 dae 'n week. Toe na 'n maand toe kyk hulle weer na wat gebeur het en toe sien hulle dat die werkers het minder produseer in 7 dae se almekaar werk as wat hulle in 6 dae se werk produseer het toe hulle dag rus gehad het. Toe besluit hulle stel maar weer die rustig in en raai wat gebeur? Produksie gaan op. Almal weet dat die ou wat die heeltyd werk nooit afvat nie. Dat hy op 'n ernstige gesondheidskrisis afstuur. Want dis nie hoe ons gemaak is nie. So vriende, die probleem is nie stres nie. Stres is nie die probleem nie. Dis die lineariteit van stres. Dis die konstante druk sonder 'n ruskans wat te veel is vir ons om te hanteer. En vriende, daarom is rus die teenmiddel, God se teenmiddel vir hierdie probleem van ons tyd. En dis die enigste manier waarop ons gaan keer dat ons uitbrand. Nou die Bybel is baie duidelik daaroor dat ons veronderstel is om te werk en vrug te dra en die meeste van ons lewens te maak. Maar vriende, dit beteken nie dat ons werkslawe of werkoliste moet wees nie. Inteendeel, God kom gee juist vir ons hierdie vierde riglyn, sodat ons kan sorg dat ons volgens sy ritme kan leef. En as ons dit nie doen nie, is ons die mense wat daaronder gaan ly. Nou voordat ons gaan kyk wat God oor sy ritme sê in die Bybel, gaan ons na drie verskillende goed kyk. Kom ons toets gou onsself. Kom ek gee gou vinnig vir julle 'n paar vrae. Antwoord gou hierdie vrae vir jouself. Jy hoef nie hardop te doen nie. Sê net vir jouself, is jy iemand wat gereeld 7 dae per week werk? Nou ek praat hier van dat jy elke dag werk toe gaan noodwendig vir al 7 dae nie, maar jy weet wat jy doen miskien op jou afdag, waar jy het so vol met soveel administrasie en ander goeders, dat dit maar net soos enige ander werksdag is. Is jy miskien iemand wat meer as 10 uur per dag werk? Werk jy dikwels deur middagete? Jy grat nie 'n breek vat nie. Neem jy werk saam met jou op vakansie? Beantwoord jy werkverwante e-posse of boodskappe nadat jy in die aand by die huis gekom het? Of miskien oor 'n naweek? Ek dink dis nogal 'n gevaar julle ouens met die iPhones. Dit kom deur, of die Blackberries, dit kom deur na die huis toe, dan moet jy gou vinnig kyk, maar wat het die e-pos nou gesê? Moes jy al ooit 'n vakansie kanselleer, omdat jy te veel werk gehad het? Of dink jy aan werksaktiwiteite, terwyl jy saam met jou familie of jou vriende eet? Nou vriende, ek kan aangaan met hierdie lysie, ek kan 'n klomp goeders hier opneem, maar ek dink jy weet precies, as jy iemand is wat jouself oorwerk, wat te veel na die een kant te leen, na die werk kant te leen. Goeie, eerlike, harde werk is 'n gawe van God, verseker. Ek dink is baie belangrik, en nou, ek sal op 'n ander keer kan ons daaroor gesels. Maar ek dink die meeste van ons leef so op die rand van uitbranding. Of ons is baie, baie haastig op pad soontoe. En ons is nie gemaak om so te leef nie. Ons is gemaak om balans te hê tussen ons werk en ons rus. En dis waaroor hierdie gebod gaan. Dis waaroor hierdie vierde baken op ons geloofspad gaan. So kom ons kyk hoe belangrik is hierdie ritme, God se ritme vir ons lewens. Eerste ding wat God het vir ons kan wys, is God se opdrag. Nou, ons het nou net so rukkie geleer het ons die vierde gebod gelees en dis baie duidelik dat dit nie optioneel is nie. God is duidelik oor hierdie gebod. Om die waarheid te sê, ek dink wel, God het meer oor hierdie gebod te sê as wat hy oor enige van die ander te sê het. Hy sê meer oor hierdie een gebod, dat ons 'n dag moet afvat, as wat hy sê oor moord, of oor diefstal, of oor egbreek. En ons lees hierdie ander gebod en ons sê, ja nee, dit klink heeltemal reg, mense is nie veronderstel om te steel nie, is nie veronderstel om moord te pleeg nie, is veronderstel om hierdie dinge te doen nie, maar dan lees ons, jy moet 'n dag afvat, en ons sê, nee, maar dit geld nie meer vir vandag nie. Dit was net vir die Israeliete van destyds bedoel, dit geld nie meer vandag nie. Ek kan in elk geval nie 'n dag afvat nie, en daai tyd het ek nie geweet hoe baie werk ek gaan hê nie. So dit geld mee vir my, of ek kan nie bekostig nie. Ek gaan skade doen op my besigheid. Ek kan nie bekostig om 'n dag af te vat nie. Vriende, as jy dalk so dink, het ek baie slegte nuus vir jou ongelukkig vandag. En dis dat hierdie gebod is daarbo, saam met die 9 ander grootes. Jy het nie 'n opsie daaroor nie. So met ander woorde,
om een werkelus te wees, om een werkslaaf te wees, is vir God net so erg as om een moordenaar of een dief of een egbreker te wees. Jy mooi gehoor wat ek sê. As ons sê, hierdie gebod lê saam met die ander 9 daarboe, is een van die 10 bakens op ons geloofspad, dan beteken dit, daar is nie onderskeid nie. Moordenaar, dief, werkelus, egbreker. As ons volgens Godse wil wil leef, vriende, as ons sinvolle lewens verlei, dan moet ons leer om volgens Godse ritme te leef. Dit gaan vir ons vervulde lewens gee. Dis ook om God hierdie gebod vir ons gegee het. Dis vir ons beswil. Nou die Sabbatdag van Exodus 20 is nie dieselfde as ons Sondag nie. Die Sabbatdag was die 7de dag. As jy hierdie gebod lees, dan sê hulle dis die 7de dag. En die 7de dag is 'n Saterdag. En dis ook wat die Jode gevier het. So dis nie dieselfde nie. En daar was allerhande reëls oor die Sabbatdag. Dit dinge wat die Israeliete moes nakom. En die Jode het dit nog duideliker probeer maak deur sommer nog 'n klomp ander wette by te voeg. So dat toe Jesus op aarde was, was hy die hele tyd in die moeilikheid by die fariseers. Hulle het die hele tyd vir hom gesê, maar hy doen dit nie reg nie. Nou kan jy jouself gou indink. Stel jouself gou voor. Die fariseers kom sê vir Jesus wat die seun van God is wat hierdie riglyne ingestel het, dat hy dit verkeerd doen. Hy weet beter as enigiemand anders hoe dit veronderstel is om gehou te word. En dis wat Jesus ook deur sy lewe vir ons kom wys het. Hy kom praat oor die Sabbatdag en ek sal gaan so 'n bietjie later gaan ek meer daarby stilstaan. Maar Paulus praat later daaroor in Kolossense en hy sê, daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet of drink nie, of dat julle jaarlikse feeste of die nuwe maansfees of die Sabbatdag moet vier nie. Dis alles maar net die skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus. Vriende, die Sabbatsdagwette kan nie net so van toepassing gemaak word op 'n Sondag nie. Maar die beginsel wat God vir ons kom oordra het, bly presies dieselfde. En dis dat daarna 6 dae van werk 'n dag van rus moet wees. Die ritme bly dieselfde. Ten minste 1 dag in 'n week af. En die rede hoekom ons as Christene Sondag vier as 'n feesdag of as 'n rusdag vier in plaas van die Sabbat is omdat dit as jy gaan kyk in die Nuwe Testament, toe Jesus het dood opgestaan op 'n Sondag. En die eerste gelowiges het daarom dit as 'n feesdag begin vier. En stelselmatig was dit die dag waarop hulle by mekaar gekom het. En toe het dit eenvoudig in die Christendom het dit die dag geword waarop ons rusdag vat. Maar dit is die dag is waarop gelowiges by mekaar kom en ons Jesus se oorwinning oor die dood. Dit was verlede Sondag gevier het. Dat is dit weer daaraan dink. Elke Sondag is om te dink aan wat Jesus vir ons kom doen het. Sy liefde vir alle mense te vier. Die punt wat ek wil maak, vriende, is dat dit nie gaan oor 'n spesifieke dag nie. Wat ons as 'n rusdag moet hou nie. Dit maak nie soveel saak as dat ons hierdie beginsel dat ons 'n rusdag moet hê en dat ons 'n dag moet hê waarin ons tyd aan God gee, tyd aan ander mense moet gee. Dat is so 'n dag deel van ons lewens sal maak nie. Dis waaroor dit gaan. In Markus 2 praat Jesus daaroor en hy sê die Sabbatdag is vir die mens gemaak en nie die mens vir die Sabbatdag nie. Verstaan julle dat hierdie gebod vir ons beswil gegee is? Dis vir ons gegee. Maar hoeveel mense, hoeveel van ons, sit dae van rus op ons kalender, voordat ons dit vul met al die ander werksdae? Voordat ons al die ander aktiwiteite en vergaderings en werkswinkels in goed inskryf? Of wanneer was die laaste keer dat jy 'n dag van rus kanselleer het, ten gunste van 'n ander taak wat jy moes doen? Iets wat jy by die werk moes gaan doen? Of wanneer het jy 'n dag van rus so gevul met soveel ander aktiwiteite, wat jy moes afhandel, dat het nie naastenby meer 'n dag van rus was nie. Vriende, die opdrag is baie duidelik, dat ons 'n rusdag moet hê. En dit moet 'n dag wees waarop ons fisies, emosioneel en geestelik herstel. Dit behoort 'n dag te wees waarop ons God aanbid, en waarop ons sal rus. En as ons kyk na die samelewing waar ons leef, en dood eenvoudig prakties aan na kyk, dan is 'n Sondag waarskynlik die beste dag daarvoor. Waar ons geleentheid het om saam te aanbid, saam met ander gelowiges, en by mekaar te kom, en die Here te dien, en rustig te wees. Maar vriende, as jy nou eenvoudig op 'n Sondag moet werk, as jy nie 'n ander plan kan maak nie,
dan verander het niks aan hierdie gebod nie. Jy moet steeds 'n ander dag afvat in die week. Jy moet steeds God se ritme vir jou lewe behou as jy nie wil uitbrand nie. Hierdie beginsel is baie duidelik. Dis God se teenmiddel vir uitbranding. En dit beteken dat jy steeds tyd vir God moet maak op daai afdag wat jy vat. Dat jy steeds iets anders moet doen as waarmee jy die res van die week besig is, sodat jy ook fisies kan herstel op daai afdag, op daai rustdag van jou. Nou vriende, ek weet ons almal het druk op ons om suksesvol te wees. In ons werk en ook in ons bediening. En is reg so, God het ons gemaak om vrug te dra. Maar net soos by 'n boom, moet daar balans wees tussen rus en vrug te dra. As ons nie gaan rus nie, gaan ons nie vrug dra nie. Die twee gaan altyd saam. En as ons wil waak teen uitbranding, dan moet ons eenvoudig sorg dat ons ook rustig vat. So dit is God se opdrag. Kom ons kom by die tweede ene. Is God se ontwerp, wat ons ook in die Bybel sien. Jy weet, God is so ernstig oor hierdie gebod, dat hy homself as 'n voorbeeld van rus gebruik in hierdie gebod. Hy sê dat hy op die sewende dag gerus het nadat hy die wêreld gemaak het. Nou vriende, dink julle God het nodig gehad om te rus? Ek dink nie so nie. Ek dink nie hy het nodig gehad om te rus nie. Maar ek dink hy het gekies om te rus, omdat hy daardeur vir ons 'n sekere beginsel wou oordra. Wou kom sê het, maar ons is so gemaak dat ons rus nodig het in ons lewens. Dis nie regtig 'n opsie vir ons nie. Ons kan nie anders nie. En as ons nie vrywillig gaan rus nie, dan gaan ons waarskynlik iewers in die toekoms noodgedwonge moet rus. Dalk gaan ons vir ewig vinniger moet rus. Jy weet, ek dink as jy nie een dag per week afvat nie, dan mag al daai dae miskien ophoop en mag jy hulle almal gelyk moet vat. En daar gaan dit wees wanneer jy op jou rug in die hospitaal lê, wat jy al daai dae gelyk moet vat. Vriende, God het hierdie beginsel van rus, het hy vir ons vasgestel. En as God dan gerus het, nadat hy 6 dae gewerk het, hoekom dink ons dat die wêreld in mekaar gaan val, as ons nie 24/7 aan die gang is nie? Ek dink ons dink te veel van onsself soms. En wanneer ons na die res van die skepingsverhaal kyk, vriende, dan sien ons dat God homself sigbaar gemaak het. Jy kan gerus gaan lees, daar in Genesis 2-3. Het God homself sigbaar gemaak aan Adam en Eva. En hy het elke dag, het hy saam met hulle in die tuin gewandel, sodat hulle gemeenskap met hom kon hê. Hy wou tyd met hulle spandeer. Dis hoe dinge tussen ons en ons Skepper veronderstel is om te wees. En hierdie tyd saam met God, hierdie rus saam met God, was ook nie iets wat optioneel was nie. Ons sien dat hulle toe die ene aand toe hulle nie daar was nie, toe roep God hulle. En sê, waar is julle? Soek hulle. Dit was nie, ach jy weet, as julle tyd het, sal het baie lekker wees as julle dalk net so oomblikkie tyd vir my kan afstaan vandag om met my te spandeer nie. Nee, God het hulle gesoek toe hulle nie daar was nie. God soek jou as jy nie daar is nie. As jy nie tyd met hom spandeer nie. Ons is gemaak om gereelde kontak met God te hê. En is noodsaaklik om hierdie kontak met hom te hê as ons 'n vol lewe wil hê. En ons het elke dag het ons sulke tye met God nodig. Maar een dag in die week het 'n spesiale tyd met God nodig. En jy weet in die Nuwe Testament sien ons hoe gelowiges gereeld by mekaar gekom het op Sondag, hoe hulle saam tyd spandeer het, hoe hulle mekaar opgebou het in die geloof, gemeenskap met mekaar en met God gehad het. Het was deel van hulle rustdag. En julle weet, die Bybel is duidelik al oor dat ons produktiewe lewens moet lei, ons vrug moet dra, soos ek nou so rukkie gelede gesê het. Maar as jy wonder oor hierdie beginsel, gaan kyk wat staan daar in God se ontwerp, in die skepingsverhaal. Wanneer het jy die mens op sy eerste voldag gedoen? Het hy, onthou nou, hy is op die 6de dag is die mens gemaak. So op sy eerste voldag, wat die 7de dag was, het hy gerus. En dis die beginsel wat God vir ons ingestel het. Rus, dan werk. Werk, dan rus. Konstante ritme. Dis in werk en rus, as ons sinvolle, vervulde lewens wil lei. Dis hoe God ons gemaak het. En hy vra vir ons dat ons hierdie ritme sal respekteer in ons lewens. En net soos ons nie die hele tyd kan werk, kan ons nie ook net die hele tyd rus nie. Daar moet balans wees, daar moet ritme wees. Ons moet alles doen asof ons dit vir die Here doen. Al jou werk, jou bediening, alles wat jy doen. Maar ons moet ook tyd maak om af te vat. En dit beteken dat jy iets anders sal doen as die routine.
dat jy sal afskakel, dat jy jou lichaam en jou siel en jou gees sal kans gee om te herstel, dat jy iets sal gaan doen wat lekker is, saam met jou familie of jou vriende, dat jy sal gaan stap in die veld, dat jy na die tyd saam met ons sal kom braai, dat jy 'n boek sal lees, en jy sal sorg dat jy 8 ure slaap in nacht kry, of tenminste vanmiddag iewers slaapie sal inwerk, dat jy op die afdag ook sal inhaal, dat jy sal afskakel, sal gaan swem, gaan hou gereeld vakantie, maak hierdie ritme deel van jou lewe. Ons is gemaak om in ritme te leef. En as jy nie self geleentheid gaan gee om te rus nie, gaan jy jouself skade aan. Maar kom ons by die derde ding wat God in die Bybel te sê het oor ritme. En dis God se voorbeeld. Net soos in die ander gebooie, kan ons sien dat Jesus duidelik hierdie gebod vir ons kom modelleer het. Hy het vir ons kom wys, hy het kom leef vir ons. Ons lees in Markus 1, staan daar, net daarna het die gees hom weggevat die woestyn in, waar hy 40 dae lang geblei het. Dit was voordat Jesus sy bediening begin het, vriende. Voordat hy sy bediening begin het, het hy reeds 40 dae lang in die woestyn spandeer saam met God. Hy is weg van mense af, alleen, net saam met God. Want hy het geweet waar hy moes begin. Hy het geweet die heel eerste ding wat hy moes doen, was om tyd met God te spandeer. By hom te rus, in hom te rus. En ons almal het sulke tye nodig. Om God te fokus en sy teenwoordigheid te wees. In Markus 1 vers 35, bietjie verder, staan aan die môre vroeg, toe het nog nacht was, het hy opgestaan en bydien toe gegaan na 'n eensame plek en daar gebid. Dis wat Jesus gedoen het voordat hy sy dag begin het. Voordat hy enigiets anders gedoen het, het hy tyd met sy Vader spandeer. Met hom gepraat, vir sy hoogste prioriteit. En ons lees daar so 'n paar hoofstukke verder en in Markus 6, staan dat daar was baie mense wat gedurig gekom en gegaan het, so dat Jesus en sy disciples selfs die kans gehad om iets te eet nie. Hy sê te vir hulle, kom julle alleen saam na 'n stil plek toe en rus 'n bietjie. Hulle het met 'n skuit na 'n stil plek toe vertrek, waar hulle alleen kon wees. Nou hierdie teks, vriende, speel af in die middel van wat ons herlewing sou noem. Soveel mense het gekom en gegaan, en het Jesus en sy disciples sy aandag gesoek, dat hulle nie eens kans gehad om te eet nie. En die mense wil amper sê, nee, maar is recht so, daar is nie nou tyd vir eet nie. Ja, dit is nou prioriteit, fokus eers om hier vir die mense te help en eers alles te doen wat jy kan. Slaan na yster terwyl hy nog warm is. Maar wat in Jesus? Hy wil vir hulle 'n belangrike beginsel kom demonstreer. En hy vat sy disciples weg, hy sê nee, kom eers weg, kom rus eers. Hy het rus 'n prioriteit gemaak, want hy het geweet, hulle gaan baie meer effektief wees, as hulle eers gerus het. Die twee gaan saam, werk en rus. Ons moet balans hê in ons lewens. Nou vriende, ek dink is baie duidelik dat ons moet rus as ons nie zombies wil wees nie. En as ons met meer energie wil leef. Maar vriende, dit is nie al wat Jesus vir ons kom wys het in hierdie gedeeltes nie. Net soos in die skepingsverhaal en ook in die 10 gebooie, beteken rus baie meer as ons hierdie ritme van God in ons lewens wil vestig. Jesus het gerus, maar het in sy tye van rus, het hy tyd met God spandeer. Tyd met sy Vader spandeer. Gemeenskap met hom gehad. Hierdie tye was sy bron van krag. En vriende, dis die sleutel. Dis die sleutel. God het bedoel dat ons ook sulke tye, wat ons met hom spandeer, dat ons dit deel van ons rustyd sal maak, dat ons deel van ons lewens sal maak. Daagliks en weekliks. Hy wil ook ons bron van krag en energie wees. Ons het hom nodig, as ons voluit verleef. En ongelukkig raak ons dikwels so besig met al die ander take wat ons moet doen, dat ons nie tyd maak om by ons bron van krag uit te kom nie. Vriende, God wil in 'n verhouding met jou staan. Hy wil tyd met jou spandeer. Maar al wat ons soms raak sien, is al die ander duisende goed wat ons doen. Jy weet, in ons huis sal het nooit werk, as ek net die hele tyd skoolgoed was, huis skoonmaak, gras sny, elke liewe taak doen wat daar is om te doen, maar nooit tyd spandeer met Eldre en Heidi nie. Dit wat die bestaansrede vir ons huisgesin is nie. Ons liefde vir mekaar. En net so kan ons ook nie die hele tyd net alles doen wat ons moet doen en al die verskriklike take wat ons dikwels op onsself gelaai het, probeer doen en van die een taak na die ander taak hardloop, maar nooit tyd afstaan om aan ons bron, ons bestaansrede, tyd te spandeer nie. Ons verhouding met God moet ons hoogste prioriteit wees. Want ons gaan nooit volledig wees daar sonder nie.
Vrienden, God is die ware bron van kracht en van energie. En jy weet, een van die beste manieren om seker te maak dat ons een deel van ons levens maak, is ons hierdie ritme in ons levens gaan vestig. So vrienden, kom ek vraag julle. Is dit nie tyd dat jy ook besluit sal neem om dagliks God een prioriteit in jou leven te maak nie? Is dit nie tyd dat jy weekliks sal sorg dat jy een rustdag neem nie? Dink in jou eie leven. Wat doen jy om in hierdie ritme van God te leef? Gee jy genoeg aandag aan beide pole, aan werk en aan rus? Is daar balans by jou? Is daar ritme in jou leven? Vriende, Jesus het nie gekom, sodat ons uitgebrande stukke hout kan wees nie. Maar sodat ons levende bome kan wees. Bome wat vrugte sal dra. En as ons vrugte wil dra, dan het ons tye van rus net so nodig, soos tye van werk. Dis wat die Here van ons verwag. Ten minste een dag per week af, om geestelik, fysies en emosioneel te herstel. De vrienden, jy leef dalk al so lang al gejaagd, dat jy nie eers meer heeltemal seker is, hoe om anders te leef nie. Jy is moeg, jy is doodmoeg. Maar het voel nie vir jou of jy kan stop nie, het voel nie vir jou of jy mag stop nie. God het vandag vir jou boodskap. Matteus 11 vers 28 sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Hy sê vandag vir jou, vertrou my, volg my voorbeeld. Kom gee bekommernisse, kom gee jou stress, kom gee die druk wat op jou is, kom gee dit vir my. Plaas my in beheer van jou leven, en vertrou my daarmee. Ek sal vir jou sorg. So kom ek vraag julle, waarvoor leef jy? As jy net vir jou werk leef, wil ek vir jou sê dat jy besig is om jouself in te doen. Want werk is een belangrike deel van Godse plan vir jou leven, maar het sal nooit die diepste behoefte in jou leven vervul nie. Slegs Jesus Christus kan dit doen. So kom leef in sy ritme, rus gereeld, spandeer gereeld tyd met hom, en ervaar hy weer aan jou nuwe krag gee om aan te gaan. Amen. Kom ons bid saam. Liewe Here, ons kom staan voor u en soos ons besig is met hierdie 10 riglyne op die geloofspad, Here, besef ons net dat ons so skuldig staan. Here, ek kom bly dat ek skuldig staan voor u. Here, dat ek so dikwels nie 'n rustdag neem nie en ek weet dis baie van ons wat so voel en ons kom bly dit voor u, Here, dat ons soms so besig raak en op soveel ander dinge fokus dat ons nie uitkom by dit wat die belangrikste is nie, ons verhouding met u. Ag Here, dankie dat u hierdie gebod vir ons bes wil kom gee het. Nie om 'n swaar las op ons skouers te sit, van reëls wat ons moet nakom nie, maar Here, 'n stuk bevryding wat u vir ons kom gee, en sê, julle hoef nie die hele tyd te werk nie. Hier is vir jou 'n gawe, ek sê vir julle, vat die dag af. Dankie Here, help ons om volgens hierdie beginsel te leef, om een deel van ons levens te maak. Here, om hierdie ritme daar volgens te leef, Here, en gereeld te rus, en te voel hoe ons fysies, geestelik, emosioneel herstel, en al meer die mense kan word, wie u wil hê ons moet wees. Here, ek kom bid speciaal vir die mense hier tussen ons, wat volgend op die rand van uitbranding staan, wat sukkel om te stop en af te skakel. Here, kom plaas u hande om hulle. Kom hou hulle vas. En Here, help hulle om ook af te skakel en volgens u ritme te leef. Kom genees hulle. Van die swaar, Here, wat uitbranding soms op mens plaas, wat druk op 'n mens kan sit, en die skare wat stres kan veroorsaak. Kom raak hulle lewens aan. Ons prys in Jesus se naam. Amen. Vriende, ontvang nou die seën van die Here en gaan leef volgens sy ritme. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees. Amen.